Hallo almal, welkom terug. My naam is Dr. Rehana en dit is natuurlik Jabu. Vandag gaan ons vir julle wys hoe om 'n ballon op te blaas. Ek weet hoe om 'n ballon op te blaas. Ja, maar Jabu, ons gaan wetenskap gebruik om dit te doen. Wat? Ja. Wys vir my asseblief. Kom ons doen dit. Okay. So, wat gaan ons benodig? Ons benodig 'n bietjie asyn. Ons benodig koeksoda, 'n lepel, 'n 500 ml bottel en natuurlik ballonne. So, wat gaan ons eers doen? Eers gaan ons 'n klein bietjie asyn by ons bottel voeg. So, Jabu, net so 'n klein bietjie, miskien tot daar. Dit is so wat 100 ml. Ek sal sê 'n 100 ml. Nee, 100, eintlik 50. Goed, nou maak jy ons ballon. Jabu, watter kleur wil jy doen? Groen. Dis reg so. Nou gaan ons 2 lepeltjies koeksoda by die ballon byvoeg. Nog nie by ons asyn nie, nê? Bietjie by die ballon. So ek gaan hom 'n bietjie oophou vir Jabu. En dan 1 lepeltjie. Dis 'n teelepeltjie julle. En dan natuurlik ons tweede een. Jabu gooi baie in. Hy is ook baie aksie hier vir julle vandag. Definitief. Goed so. Jy moet baie versigtig wees met die ballon. Ons wil nie dat met gaatjies en so in wees nie. Nou Jabu, dit is nou baie belangrik. Jy moet die ballon hier oor die boonste gedeelte van jou bottel sit sonder dat enige van hierdie koeksoda in die asyn val, nê? Reg so. OK, ek help jou 'n bietjie. Daar's hy. Mooi. Pragtig, pragtig, pragtig. Is jy gereed? Is jy gereed om te sien wat gaan gebeur? Kan nie wag nie. Natuurlik julle, het ons hier asyn en in die ballon het ons koeksoda. Asyn is 'n suur. Koeksoda is 'n basis. Hierdie twee gaan reageer om vir ons koolstofdioksied te gee, nê? Koolstofdioksied is wat ons uitasem elke dag. Hierdie gas gaan dan vasgevang word in die ballon en dit gaan hom opblaas. So kom ons kyk of chemie werk. Kom ons kyk. OK, Jabu, is jy gereed? Ek is reg. Doen dit. Nou, lig jou ballon sodat die koeksoda inval. Dis pragtig. Dis pragtig. Kan julle sien wat gebeur? Dis nou 'n bietjie van 'n groter reaksie daar. Ons kan net ja, die oplossing bietjie teruggooi. Soos julle kan sien, die ballon het baie mooi opgeblaas. Sonne vir ons en om ons asem te mors, nê? En dit is natuurlik omdat die koolstofdioksied nou hier in die ballon vasgevang is. So julle, soos julle kan sien, chemie werk altyd, nê? Probeer dit gerus tuis en geniet dit. Totsiens.